Elisabeth. Oeh, de, dan heet Ilana. Is haar naam Elisabeth? Ik denk gewoon. Dan heet Ilana. Dan heet Ilana is bij Amerika. Is waar? Ja, en ik ga Amerika te vertrekken. Jana? Nou, hoe noem papa my? Choco. En hoe noem ek vir papa? Rubie. Kyk hoe drip hierdie vuurpyl letterlik van die nektar en hoe is die bye agter hom aan. Lekker vuurpyl nektar. Middag, ek is hier op Schaapplaats vir die jag. My jagbuddy is in Japan, besig om vir die springbokke vrouwenspan rugby te speel, maar ek is agter die kuddes aan. Ek is hier, ek en professor is hier, in my en Libby se jagveld. Is die pan, daar is die jagveld, ons gaan nou kyk wat ons kry daar. En jy dorp. Hier staan een steenbokkie op die land, som hier by die landrouwer. Staan hy vir ons en kyk. Daar gaat hy. Ons is hier in die jagveld op Schaapplaats. Daar is die spulpunt. Hierso is die land vol staalgras, die ou land. En dan, ons is achter, ons het nou een steenbokkie gesien, ach, is sommer net lekker. Ons sommer achter die goeters aan om te jag. Daar staan een kuier met een kleinerige kalf. So ek gaan nou nie skiet nie. Want dit is nou een kuier met een kalf. Ek wil nie die kalf skiet nie, hy is te klein. En waar ek is op hierdie oomblik is hier. Ek is hier. Aan die huise kant van die pan, met ander woorde aan die ooste kant van die pan, hierdie kampie, hier waar die, aan die huise kant, waar die stoutspulpuntkoedietjies, ek soek een stoutspulpuntkoedietje, maar die koei staan in die pan se kamp, teen Leon Fourie se grens. So ek dink in elk geval ook nie, dis een van die stoutspulpuntkoedies nie. Maar sy gee my nou lekker kans, maar sy het een kleinerige kalf, so ek gaan nou nie hierdie vrede versteur nie. Man het een besonderse groot meershoop, sien so, aan die ooste kant van die pan, aan die huise kant van die pan, daar is die hoek, Leon Fourie se grens, en so is die pan, daar is my doepie. Dit is baie groot meershoop. Ons is hier in die jagveld hier op Schaapplaats met my drijver. Ons soek een stoutspulpuntkoedoe. Nou daar waar ek die kuier koei en die kalf gesien het, toe is daar toe nou een jong bul aan my kant van die draad. Ek het hom nou nie probeer vervilm nie, want toe is ek met die geweer achter hom aan. Maar ek kon hom nie onder skoot kry nie. En toe ek nou met hierdie paaikie afgestap kom van die kant af hierdie kant toe, toe sien ek vlakvarke hier so, ek sien julle nou wees. Wat interessant is, wat ek opmerk, soos ek hier in die veld rondbeweeg, hier is vreselik baie, seker ertvarkgate hier so. So hier is vreselik lewe van ertvarke en ons het een blaurig jakkals ook gesien. Hier so, hier is vreselik baie lewe hier so. En is hier recht in die dorp. Interessante verskynsel hier op Schaapplaats is hier die kaktusse. Daar is nie juist ander plekke in die bosveld waar mens dit sien nie. Ek weet nie of het die nabome is, wat selle as nabome spreidse nabome nie. Lyk vir my na ander
tipe ding. Hou dit om sy. En kyk hier weer eens, nog 'n gat. Vreeslik baie lewe hier by die pan en die spulpunte en die dinge. Onderhou baie lewe hierso. Hierso het 'n voeltjie vir my, die voel vir my probeer vlug. Nou sit hy in die doringtakke vas. Ek wonder of hy iets fout is met hom. Hier sit hy, kyk daar. Hy sit dik op. Hoe het jy nou daar beland? Toe maar, ek wil niks met jou maak nie. Eerder hierdie takke. En die voeltjie die dik op het toe losgekom en gevlug. Maar ek sit so vas, hierdie hemp van my sit so vas in hierdie doringtakke. Ek het die hele hemp uitgetrek in 'n poging om hom uit die takke uit te kry sonder dat hy flenter skeer. Lebi, hierdie is jou plaas, hoor. Jy gaan nie Leon voor hierdie plaas erf nie, hoor. Jy gaan hierdie plaas hier erf. Dis vye boom hier by my kampeerplek. So, kyk mooi hoe lyk dit. En hierdie is klappers. Ons is hier op vye boom. Ons drink 'n bietjie looi koeldrank. En hier staan hier onder 'n klapperboom hier by my kampeerplekkie op vye boom. Vygeboomspoort. Die mooiste plek in die wêreld. Weer eens 'n voorbeeld van goeie regering waar die Bosveld en die Weskaap by mekaar uitkom. Hierdie kant is die Bosveld, Ellisras toe. En hierdie kant is die Weskaap, Steenbokpan toe. Ha ha ha. Wanneer 'n mens in die jagveld is, moet 'n mens maar 'n hekwagter beskikbaar hê. Ek is hier aan die kant die pan, hierdie kant is Leonvoorie. Daar staan die pan-koedoetjes. Ek sal nou 'n bietjie inzoom. Ek gaan seker weg hardloop, so laat ek net inzoom. Dit is nou sterk skemer al, so 6 uur se koers. Daar sien jy hulle. Lyk soos twee koeie en twee kalvers. Ons 'n bietjie nader ry. Kyk wat maak hulle, ek wil nie skiet nou nie, ek het klaar gister een geskiet. Daai spulpunt koeie. Ek is maar ry maar net vir die interessantheid hierso. Ek tel nou 3 koeie en 3 kalvers. Hier kom hulle diskant toe gehardloop, hulle hardloop vir die bos. Hulle snol nou vir die bos. 1 koeie en 'n kalf. Koeie en 'n kalf en 'n kalf. Waar is die ander koeie? 2 koeie en 3 staan hulle nou net voor hulle die bosse betree. Gaan hulle nou in die bos in. Er is nog hier by die pan. 2 koeie en 3 kalvers. Gaan nou 'n bietjie soontoe ry. Hier staan hulle alweer vir my en kyk is al skemer. En nou sien ek 1, 2, 3, 4. Nou sien ek lyk soos 4 koeie en 3 kalvers. Ja, is 'n dik span daar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ja. Soos 4 koeie en 3 kalvers wat ek nou daar sien. En dis hier, ja, is hy lekbak by die pan. Dis hier by die pan. So, hulle is hier reg by die pan. Van die koeie nou, ek gaan nie die Land Rover stop nie, want dan die staan hulle soos 'n klip gooi van my af. Ag, jy pad hulle nou. Koeie en kalvers. Land Rover loop op sy eie, want ek kan nie, as ek die Land Rover stop, gaan laat loop. Daar staan die bil met die kromhoring. Ek sien hom, ek gaan kyk of ek hom, op hom kan fokus. Nee, hy is nie die kromhoring bil nie, dit is 'n jong bil. Kyk die horings. Maar ek het die kromhoring bil ook hier gesien. Maar die bille, hulle gaan hier nie in die palmiet hier in die pan in.
Daar stap die een bil. Hy is hier in die palmiet hier in die pan. Die koeie is hier in die veld in. Ek het die kromhoring bil ook gesien. Hy is hier so, maar ek vang hom nou net nie op die kamera nie. Hier staan nog een hier by my vir my en kyk. Ek kan nie, ek weet nie of het al te donker is nie. Kom eens kyk of daar waar die voeltjie nou opgevlieg het. Daar staan hy. Waar jy kan hom sien in die middel van die beeld. En ek dink is die kromhoringbil. Staan hy doodstil vir my en kyk hier in die palmiet, in die pan. Dit is baie naby. Dit is al sterk skemer. Ah, gat hy. Ja, dis die kromhoring. Lyk my, dis die kromhoring. Is dit die kromhoring? Lyk so. Staan hy weer vir my en kyk. Maar is nou altyd donker. Ek kan nie lekker sien nie.